Dit lyk dieselfde. Die enigste verskil is almal het nou 'n heining. Toe ek groot geword het, het niemand heininge gehad nie. Die honde Die het tuine was gehardloop oop. Ja, daar was honde in die straat en die tuine was oop. Almal het nou heininge van die een of ander aard. Mure en Maar nie moerse heininge nie. Jy kan nog steeds, dit voel nog steeds soos wat dit gevoel het daai tyd, want daai groot jacaranda bome in volle blom staan nog steeds weerskante van die pad. En dit is onbeskryflik mooi. Mevrou, Mevrou, kyk net vir ons en ons blomme. Ons lyk pragtig. Huh? Nee, eers beplan nie en daar is ons al twee geblom vanoggend. Weet jy, so gepraat van blomme. Dis miskien die inspirasie. Ek was die naweek by my ma-hulle. Ek het Saterdag na hulle toe gery en ek het oorgeslaap en dit was net ek en my ma en my pa. Dit was so lekker. Dit Wanneer was laas het jy dit gedoen? Te lank laas en toe ek nou so ry, toe is daai jacarandas in volle blom. En ek ry so in die strate van my kinderjare in. In die buurt, want my ma bly nou al meer as 50 jaar in dieselfde huis. So daai selfde paadjies is nou, kom ek nou af van 'n klein dogtertjie af. En ewe skielik slat dit my dat hierdie is my valley waar ek groot geword het en kyk net hoe ontsettend mooi is dit. Ek het dit nie waardeer toe ek 'n kind was vir wat dit was nie. En ewe skielik toe tref dit my toe ek nou in daai tonnels van pers inry en ek besef hier het ek fiets gery in hierdie perstonnels. Ek onthou dat ek oor daai blommetjies gery het, laat hulle pop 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 maak en as jy geloop het, dan trap jy op hulle en jy het gaan sit as onder hulle en leer vir onderskeidings, 'n blommetjie op jou kop val kry onder. Dit was dat ek is op pad na my ma-hulle toe en toe ry ek sommer net 'n wye draai in die buurt, net om te sien hoe lyk alles. Hæ? Ja. Ek moet sê ons is actually, was ons hierdie naweek op dieselfde persgolf, Is mevrou. dit? Ja, want ek het vir Tony en Aiden gesê hy is nie meer by Boys High nie, so ek ry nie meer daai paaie deur Brooklyn nie. En ek mis dit. Ek mis dit om onder deur daai persbome te ry en op daai perstapyt en as jy so voor jou kyk, dan, jy weet, jy gaan sommer per ongeluk bo oor die sirkel en bo oor die speed bump want jy mis dit, want jy kyk net vir die persblomme. En vir 'n oomblik te dink ek wonder of het ek dit genoeg waardeer toe ek dit gedoen het elke dag, want dit was so gejaag. Jy moet by die skool kom en dan moet ons dit doen en dan moet ons huis toe gaan en dan moet ons, en ek dink Oktober was, ja, jy het gesien, o, dis pragtig, ja, ook die bome, maar jy het dit nie waargeneem nie. Jy het dit nie ingeneem Jy het gefokus op die eksamen en nie op hoe dit lyk wanneer die eksamen geskryf word nie. Ja, dit is pragtig. En nou dat jy nie meer die eksamen druk het van jou kind en jou, jy weet, al daai dinge nie, nou kan jy sien hoe dit lyk. En toe dink ek so by myself, daar's mense wat van oral oor die wêreld af reis hiernatoe hierdie tyd van die jaar om dit te kan beleef. En hier is ons net blasé gewees. Vir al die jare wat ek in daai buurt gebly het, was dit nou maar net iets wat gebeur het. Ja, dit was mooi, maar jy het dit nie waardeer nie. Ja. En dan toe stop ek nou en ek in my ma het natuurlik die mooiste jacaranda boom voor hulle huis. Ja. Een van die wat nog mag staan. Ja, ons noem dit die fietjieboom, want hy het ivy wat teen hom opgroei. Klein, jy weet, daai klein ivytjies. Oh. So die ivy groei so teen hom op en nou is hy so groot, swaar, dik stam wat so grof is met die ivy so om en dan daai ontsettende klomp persblommetjies. So toe ek nou by my ma-hulle aankom en jy loop in en jou ouers se huis ruik soos jou ouers se huis. En alles is, jissie, ek het so 'n blast from the past gevoel gehad hierdie hele naweek. Dit was eintlik so lekker. Jou ma se kos. Ek het gegaan natuurlik, want ek gaan toe nou met voorbedagte rade. Ek is toe lus vir my ma se vetkoek en curry mince. En dit was lekker weer vir dit. Dit het mos so gesous. So vetkoek en curry mince. So ek het op pad gaan deeg kry. Toe kry ek sommer mince, toe kry ek sommer stroop ook, want mens eet vetkoek en curry mince met Mrs Balls. Dit is die hoofgereg en dan die nagereg is 'n vetkoek met stroop en kaas Dit klink en lekker botter. So ek het sommer alles gaan koop vir dit. So toe kom ek nou daar aan met my sakkies by my ma-hulle. En weet jy, dit was so lekker en soos ek sê, dit was net ons drietjies. En daar toe pak sy vir ons die vetkoek en ek help soos toe ek gehelp het toe ek in die huis was. Alles, dit was so lekker. Het hulle 'n horlosie wat klik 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 as jy instap, dan herken jy daai klank ook, of voeltjies of iets. Daar's mos altyd voeltjies. Voeltjies in my ma se tuin. Sy dink die tuin lyk nie goed nie. Dit is Jou ma se clivias. tuin kan nooit nie Dit goed is lyk nie. orgidee, dit is lieflike gras wat actually groei. Regte egte gras. Dit is ag, die vetplantjies buite by die agterdeur, by die kombuis. Ag nee, dit was salig en lekker en mens waardeer dit nie genoeg terwyl jy 'n kind is nie. Ek meen, toe ek nou so ry deur die buurt, ry ek die paadjie op wat ek skool toe geloop het, laerskool toe. Ek was in Laerskool Rietfontein Noord, en ek onthou nog van omgewingsleer in graad 2, Laerskool Rietfontein Noord aan die voet van die Magaliesberge. En dit is regtig aan die voet van die Magaliesberge. Wie was in 'n skool wat nie in die Kaap bly nie met 'n berg? Ek was. En dit was 'n ou klein skooltjie, kyk, ons skoolklere was roesbruin. Soos die Magaliesberge. Ja, dit was donders lelik. So al die fotootjies is maar lelik. Maar ek het nie besef wat 'n voorreg dit was om in daai klein skooltjie teen die berg hang. Graad 1 tot graad, ek meen, ons het kaalvoet skool toe gegaan. Ja, mevrou. Oor amper kaalvoet oor die berg. Oor die Magaliesberge geloop. Oh, ek so bly jy was aan die kant van die Magaliesberg. Ons het kaalvoet skool toe gegaan. Ek onthou nog toe ons het nog gesê standaard 4. Toe die prefekte aangekondig het, staan die hele leerlingraad kaalvoet op Met die hulle verhoog, roesbruin kleertjies. Ja, toe het ons klere nog verander na 'n oranje en wit blokkie. Dit was nie beter nie. Ja, dit was toe nou 'n ander styl en dit was roesbruin pinafore met 'n wit hempie onder. Tot omtrent so in die helfte van my laerskoolloopbaan en toe verander dit na soos 'n prinsesstyl rokkie met 'n oranje en wit blokkie. Dit was nie nice nie. Ook nie, ja, maar nou ja. Maar nog steeds kaalvoet. Ja. Ai. Ja. Het julle nie kaalvoet skool toe gegaan nie? Nee. Ek kan onthou dat een van my grootste bekommernisse om hoërskool toe te gaan was dat jy elke dag die heel dag jou skoene moet aan hê. Toe het jy darm? O, wel. Jy Was jy moet nou nou een maar van daai Jy moet kinders? nou maar conform, want Ai. almal dra dit nou so what the hell. Maar ja, dit was carefree. Ons het fiets gery na jou maatjie toe. Jy het al daai goedjies gedoen wat mens net as vanselfsprekend aanvaar het. In 'n omgewing, ek meen dit was nooit fancy nie, maar dis mooi. En wat vir my eintlik nogal baie, baie treffend is, is dit is nou daai, dit is die moot, né? So die moot beteken dit is 'n vallei tussen twee berge. Dit is wat 'n moot is. So daar's 'n tipe van 'n, ek dink, 'n klimaat en wat baie Och, dis spesifiek aan die moot lovely. is. So die tuine is baie mooi en die strate en alles. Maar wat my opgeval het, is hoe min dit verander het. Dis wat ek jou wou vra. Die Is moot die is 'n kafee time nog op die capsule. hoek? Ja. Is die stopstraat wat altyd stikkend was, die teken is nog steeds daar? Alles, dit lyk dieselfde. Die enigste verskil is, almal het nou 'n heining. Toe ek groot geword het, het niemand heininge gehad. Die En honde die het tuine was gehardloop oop. tot. Ja, daar was honde in die straat en die tuine was oop. Almal het nou heininge van die een of ander aard. Mure en Maar nie moerse heininge nie. Jy kan nog steeds, dit voel nog steeds soos wat dit gevoel het daai tyd, want daai groot jacaranda bome in volle blom staan nog steeds weerskante van die pad. En dit is onbeskryflik mooi. En ja, en dan dink jy aan toe jy 'n kind was, die goeters. Ek meen, ek het selfs gery in die pad, want dit was die skool is 3 lang blokke van ons huis af en die kerk is 3 korter blokke. So jy het nou maar, jy het geloop skool toe en jy het geloop kerk toe. Dis bly die kerk is korter blokke as die skool. Ja, op 'n Sondagoggend dan lê my ma en pa en slaap lekker, dan moet jy aantrek. Was jy elke Sondag sonnaarskool toe? Ja, want ons moes van die plaas af ry kerk toe op 'n Sondag. So jy moet nou nog 'n uur se ry bysit vir die kerk. Dis baie vroeg. En dan is dit die kerk en dan is dit die Sondagskool daarna en dan is jy nou in die dorp so op pad uit huis toe. Onthou jy, jy het nou môre het jy nou dit en dit nodig 'n en taak. Dan moet ons nog eers by die winkel stop. Dan kom jy eers weer 1 uur vanmiddag by die huis. Dan moet ons eet en dan moet ons pak vir koshuis vir môre. So ja, die kerk was elke Sondag. Ons het gekerk. Ja, en dan loop jy nou kerk toe. En ek kan regtig net vir jou sê ek kan twee kerk outfits onthou. En hulle het almal bruin ingehad. Ai, en jou skoolklere. En die skoolklere was bruin. Ek dink die 70s was mal oor bruin. Ai, ek dink ook so eintlik. Maar kyk, ons mode was nie goed vir ons nie. En vir die eerste paar jaar, op 'n stadium het die kerk gesê, "Okay, jy hoef nie meer 'n hoed op te sit nie," maar ons moes 'n hoed opsit tot omtrent standaard 2. Nee. Ja, was dit nog hoedens. So dan en my hoed het so 'n dingetjie gehad wat my kop gekrap het. Dan loop jy nou skool toe met die bobby socks en die flippin simpel bruin rokkie met die hoed in die hand. Loop jy kerk toe met kollekte. So my pa het vir ons 10 sent gegee vir Sondagskool se kollekte, 10 sent vir die kerk se kollekte en dan 20 sent as jy op pad terug loop jy verby die kafee om 'n sweetie te koop. Haai. Hæ? En dan wat kon jy koop vir 20 sent? Wat het jy gekoop? Toffies. Ag, ja, enige iets wat ek het gehou van Flings, so ek sou vir my 'n pakkie chips, dit was 10 sent vir 'n pakkie Flings. En dan kan jy nog 'n paar toffies koop. Ja, jy kon baie koop vir 20 sent. Haai. Maar wat vir my ek het dit nooit so daaraan gedink nie, maar toe sê een van my maatjies, "Hoekom gee jou pa vir jou meer vir sweets as vir kerk?" Ek het dit nou maar nie gesê nie. Sê ek, want sy prioriteite is reg. Ek het maar stil gebly daar. Sy prioriteite was reg. Ja, en Het jy elke Sondag al jou kerkgeld ingesit? Ja, nee, jy sal nie Jy het nie waag. 30 sent Jy gevat sal vir nie die waag Nee. om kerkgeld mee sweets te koop nie. Okay. Jy sal gestraf word. Môre moet Het jy nie geweet jy gaan daai gestraf word bruin nie? klere aantrek? Asof die bruin rokkie nie 'n straf was nie. En dan ek onthou baie spesifiek die een dag wat ek so geloop het, want nou is ek ook laat en my hare het verskriklik wild gestaan. Ek het baie moeilike haartjies gehad. Dis hoekom die hoedjie eintlik 'n bestuuring was, want die hare het die hele wêreld vol gestaan. Daar was al gesê dat ek my hare met 'n cracker gekam het, maar jy weet, dit is nou maar Dit was een van daai lelike mense dinge. wat dit gesê het. Ja, dit was my juffrou. Maar ja, dit het gebeur en dan kan jy nou die hoed opsit, dan sien niemand die cracker nie. So toe onthou ek en dan as jy nou laat is, dan moet jy nou 'n stukkie hardloop. Dit is nie lekker om in kerkklere te hardloop nie. Glad nie. Gelukkig het jy jou skoene Want aangehad. jy moet skoene aantrek saam met die kerkklere en daai pote wat nooit 'n skoen gesien het nie. Vir kerk moes jy skoene aantrek. Heerlikheid, dit was ongemaklik. Hardloop met die skoene aan, toe skiet my panty se rek. Dit kan ek so goed onthou. Ek hardloop nog en toe ek weer sien, toe is my panty by my knie en ek moet nou hier in by die saal, want ons het eers gesondagskool Dis en op dan pad kerk gekerk. toe. Ja, toe moet ek nou daai hele pad loop. Verder hardloop en die panty vashou. En toe nou daar in by die saal Agter by die agterste want deur. daar was altyd eers 'n byeenkoms in die saal wat jy nou kerkliedjies gesing het voor jy nou na jou sonnaarskoolklasie toe gegaan het. En dan moes jy nog huiswerk gedoen het, want jy moes 'n kruis teken en dan moes jy 'n versie skryf en dan moet jy skryf, ja. Ja, so jy het nou Ietsie nog met die leer. sonnaarskoolboek ook gehardloop want jy het jou huiswerk gedoen. Daarom is Noag se ark ook bruin. En dan sit jy nou, ja, alles is bruin. Dan sit jy nou in jou sonnaarskoolklassie met wie ever die arme mens is wat nou vir jou sonnaarskoolklassie gee. En dan sit al die maatjies so en dan lyk hulle almal ewe moeg. Ja, dink aan die week wat was. Ja. En dan sit daai kinders, ek het gereeld daai sonnaarskoolklassie deurgeslaap. Ek kon nie wakker bly nie. Dit was vir my baie erg. En dan moet jy nou na dit nog 'n hele uur in die kerk gaan sit en wakker bly. Want in die kerk bewaar jy as jy slaap. Jy mag nie slaap nie. Dis die ou ooms mag slaap in die kerk. Kinders mag nie slaap in die kerk nie. Kyk Pat se drie kinders. Kyk Ja, hoe sit hulle kyk in nou net slaap. daar. Kyk daai van der Westhuisens. Ja. Ja. Nee, en dan sit jy nou in die kerk. Ons het toe nou later geleer, jy kan op die galery sit. Here, dit was lekker. Ek het ook die galery gelove. Want dan kan jy allerlei goed doen. Ek weet. En dan was dit naby die tannie wat die orgel ook gespeel het. So partykeer hoef jy nie op te staan nie, want jy sit agter die tannie wat die orgel speel. Yes, en dan kan jy nog so 'n bietjie langer sit. Toe ons daai galery ontdek en toe ons mag in die galery sit, toe dit vir my kerk heeltemal verander. Ja. En dan nou na dit, dan loop jy nou weer terug met en hou die panties se rek vas en loop by die kafee om, koop die chippies, koop die toffies, kom by die huis en dan loop jy daar in en dan ruik jy jou ma se kos. Ja, Sondagmiddag lunch. Ek weet, ek wanneer weet. laas het jy aan dit gedink? Ja, ek moet sê, ons het vroeër hierdie jaar was ons Vryburg toe. En ek het daai presiese gevoel gehad toe ons daar deur ry. Toe ons inkom, onder deur die brug ry. As jy nou stop by die, jy kom van die N14 af en dan sit jy jou flikker uit en dan gaan draai jy regs en dan sit die hele Vryburg so op die heuweltjie met die 3 silos en want jy weet mos al die dorpies in die Noordwes en in die Vrystaat, jy sien die silo's en dan sien jy die kerktoring en dan weet jy daar gaan dakkies wees. Daar samelewing. En as jy so inry onder deur die brug, welkom in Vryburg, dan mens vra nie daarvoor nie. Dit kom net so. Ja. Dis asof jy teruggaan na jou ou persoon toe. Ja. Weet jy word weer 10. Ja. Jy is soos wat jy was toe jy daar was en ek was koshuis my hele lewe deur. Jog. So ons het daai koshuispaadjies geloop. Sjoe. En as ek nou gaan ry tussen die laerskool koshuis en die hoërskool koshuis en die laerskool en die hoërskool, dieselfde ding. Mense het jou gelos. Jy was in graad 1 sub A met jou groot skooltas en hier het jy geloop van die skool af koshuis toe wat nogal ver was. En dit was lieflik. Dit was vryheid en jy alles almal het almal in die dorp geken, almal het geweet wie almal is. Dis net wonderful. En as ek nou teruggaan, dan kry ek daai selfde gevoel en dan gaan kuier ek vir mense wat daar bly. Dan, hoe gaan dit in Vryburg? Hoe is dit? Ag nee, jy weet mos, is maar dieselfde. Ons het darem 'n nuwe mall gekry. O, ons het darem 'n nuwe dit en dan dink jy, "Haai, eintlik besef julle nie hoe lekker dit is om hier te gebly het nie." Dit was eintlik lekker. Jy weet, daai almal ken almal daai gemeenskap, daai samelewing. As jy die mense sien saam met wie jy op skool was. Ja. En veral op laerskool en hoërskool. Dit is asof die gesprek gaan net aan. Ja. Jy tel net op waar jy laas opgehou het. Is dit nie amazing nie? Dit is so, wat is die woord wat ek soek vir dit? Nie gerusstellend nie, maar dit is asof jy behoort iewers. Jy's geborge. Hè? Dis 'n vreeslike moed. Dion het ons altyd gesê ek praat hoërgraad Afrikaans oor ons woorde soos dit gebruik. Maar dit is geborgenheid. Ja. Jy behoort iewers en iemand ken jou van dis jou damse eende. Wat jy al van vergeet het. Ja. Jy weet jy het al vergeet van daai goed en hulle ken jou so. So as ek daar kom is my naam Saar. Ja. En ek reageer op Saar en hulle noem my Saar. En dan sê ek ja, wat is dit? En jou familie nou sê wie die hel is Saar? Ja, wie's nou Saar? Tony weet nou al ook, dis nou Saar. En dit is nie vir as hulle sê Gerda, gaan ek miskien nie reageer nie. Ja. Want ek ken nie dit so nie. Ek het een keer iemand gehad wat my gevra het, wat is jou gunsteling rolprent? En toe het ek sonder om te dink, toe sê ek Cinema Paradiso, want dis my gunsteling rolprent. Toe sê sy vir my, dis so snaaks, want dit gaan oor hierdie ou wat in hierdie klein dorpie in Italië groot geword het, en toe gaan hy weg en hy word 'n beroemde movie maker, en dan moet hy teruggaan, want iemand wat baie naby aan hom was in die klein dorpie gaan dood. En dan wil hy eers nie gaan nie, want hy kan nie onthou hoe hy was in daai klein dorpie nie, en hy is bang hy onthou nie al die lekker goed nie, maar hy onthou net die goed wat nie vir hom lekker was nie. En dan gaan hy terug, en dan kom al hierdie emosies terug. En ek dink nogal dit is. Dit sê nogal iets van hoekom ek dit is my gunsteling rolprent. Maar weet jy, nou dat jy so praat, terwyl ek nou so gery het, toe wonder ek, hoeveel van dit het my gemaak wie ek vandag is. Ja. Dit wat ek daar gesien het en weer onthou het en die goed. En weet jy, ek het onthou toe nou vir die eerste keer, en ek kan nie glo dat ek nog nooit hierdie kloutjie by die oortjie gesit het nie. Maar toe ek 'n kind was in die laerskool, het ek met die radio groot geword. Dit is Selfs al toe ons 'n televisie gehad het, het ek radio geluister. Want van die skool af het ek opgestap teen die berg op na die tannie toe by wie ons gebly het na skool, want my ma en my pa het gewerk. So en dan het ons by die tannie gekom en dan het jy broodjies geëet by die tafel waar daar 'n radio gestaan en speel het. En dan het jy by daai tafel gesit en huiswerk doen waar die radio gespeel het. En selfs toe ons nie meer by haar gebly het nie, in die aand as ek by die huis as ek huis toe gaan, sit ek by die radio en maak huiswerk klaar en jy weet leer en die radio was altyd aan. En dit was so 'n groot deel van my grootword en ek onthou dat ek in skoolvakansies, ek het almal se kaartjies bymekaar, verjaarsdagkaartjies bymekaar gemaak en dan skoolvakansie, dan sit ek nou en dan lees ek nou die versoeke, dan speel ek versoekprogram met wie ever belangstel en dan lees ek die kaartjie as soos Esme Everard en dan veels geluk aan Gerda, Gerda, my liefste blomkind. Jy is, jy weet so, dan lees ek dit in daai stem. Al die liefde en groete jou mamma, pappa en gesin. Ag, ek hoop jy het 'n heerlike verjaarsdag met daai hele stem. Daai hele, dan vat ek die volgende kaartjie, dan lees ek vir iemand anders se versoekie. Dit is hoe ek het radiodramas geskryf en opgeneem met byklanke. Want dit is ons, en kyk waar sit ons mevrou. Ja, mevrou, ek onthou in die hoërskoolkoshuis. 2:30 het die radiodramas begin. So ons het van die skool af gekom en dan kom jy by die koshuis en dan kan jy gou-gou jou klere uittrek, dan moet jy gou gaan middagete eet en dan het jy daai stukkie tussen studieuur en nou gaan ons almal al ons sport doen en whatever, dan is dit radiodramas. Dan sit ek daai radiodramas en luister, dan skryf ek die drama wat ek nou met almal in die Wolwedans in die skemer. Wat ek nou met almal gaan opneem. Dan neem ons, ek onthou die een was, my een drama se naam was Ons geluk in 'n glasie wyn. O! Sy het gif in die wyn gegooi. Mevrou. En haar man vergiftig. Mevrou. Sodat sy met sy beste vriend kon op. Jy sien soupies. Ek het vir hom hy het 'n cover gehad en dan het al die karaktertjies het hulle woorde gesê en die cover was so 'n groot glas wyn, so 'n rooi glas, ek sal dit nooit vergeet nie, wat een van die seuns in die seunskoshuis wat baie mooi kon teken. Wat was sy naam nou weer? Hy het vir my die glas wyn geteken op die groen. Onthou jy daai groen covers wat jy gekry het wat jy in die leers moes sit, daai karton? Ja. Ek het obviously 2 groenes oor gehad. Toe was dit die voorkant en die agterkant, nê, nee, en in die middel was die radiodrama van hierdie vrou wat die gif in haar man se glas rooi wyn gegooi het. Het julle hom nooit opgeneem nie? Ons het hom opgeneem. Nee, ons het hom nie opgeneem nie, maar ons het hom opgevoer. Okay. Almal het ons was karakters. Want myne, ek wens, jy sê ek wens ek kan dit kry. Myne se naam was Roep van die Naguil. En ek het my sussie se tape recorder en my maatjie se tape recorder gevat. En dan het ek dit laat hulle, ek het vir hulle dialoog geskryf. Ek het die byklanke gemaak met skoene so wat so loop, goed wat so maak, wat so die perd, 'n sak, kom die perd. Ja, 'n sak wat so maak is die bosse. En toe ek, daar was 'n Hoe klink 'n naguil? Ek weet nie eers nie. Roep van die naguil. Hoep, hoe. Daar gaan die naguil. As die naguil roep, weet hulle, die weerwolf is op loop. Sulke goed. Ek het sulke goed geskryf en dan laat ek mense die karakters speel en toe het ek hulle so aan mekaar, ek wens ek kan daai tape kry. Mevrou, maar dit, kyk waar sit ons. Ja, dit, en onthou jy, as jy, ek het in die oggende wakker geword 6 uur, piep, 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 dit is nou 6 uur. Hier volg die nuus, gelees deur Bloemerus Nieuwoud. Net so. Ja. Ja, met dit groot geword en daar gaan ons. Net altyd radio gedoen, in die koshuis. Ai, sies tog. Nou dat ek daaraan dink, kan jy nou dink daaraan as jy nou in die Jy is nou in die koshuis. As jy dit vandag doen, gaan hulle dink jy is spesiaal. Ja, jy kom nou al van Sander Sub A af met hierdie kind saam en jy kan sien, kyk, sy is nie lekker in die kop nie. En nou in standaard 8 Maak sy jou 'n radiodrama opvoer. En al wat jy wil hê is dat hierdie koshuisweek moet verbykom en dat ons net kan by die naweek kom en huis toe kan gaan. Ek was nou daai een gewees wat mense nou sulke goed laat doen het in die koshuis. Ek was mal daaroor. Mevrou, onthou jy jou laerskool skoollied? Ja. Sing. Ja. In hierdie hoek van Kaapland waar die sterre helder skyn, in 'n donker land van sand en gras waar die rooi Afrikaners wy, so iets. Ons ene was, ek het hom toe ek nou verby die laerskool ry terwyl ek nou so op my nostalgiese trip is, toe onthou ek: Kom Riet, Fontein Noord, plant met daad en woord, plant en saai met kindervleit. Kom saai en kom plant vir volk en land, tot diens van God en mens bereid. Wat beteken dit? Ek weet nie, maar dit rym. Dit rym en dis pragtig. En dit klink soos boere. Ons was so ver van boere af. Dis net 'n geplant en 'n gesaai die hele tyd. Ek weet ons het 'n hinterland gehad van sand en gras. So daar was ook nie baie in Dit was ons, landbou. Maar jy weet, maar dit was ons vormingsjare, mevrou. Ja, en die lekker ding is soos wat jy sê die tannie, soos daar is van my vriendinne wat my op die koshuis, in die koshuis kon jy op 'n Woensdag huis toe. Kon iemand jou kom haal, of jy gaan dorp toe. Dorpdag. Hoërskool was 'n dorpdag. Kyk, dan het jy daar in daai strate gelê, maar in die laerskool dan het my vriendin se ma my kom haal. Onder toesig. Dan het ek by hulle gaan speel. En dan ons het nou 2 maande terug toe ry ek verby haar huis waar haar ma gebly het en ek onthou en toe bly ek by haar in Vryburg. En sy sê vir my, "Het jy gesien hoe lyk ons huis?" Ek, ja, ek het gesien, ek weet presies waar. Jy weet, en nou is ons vrouens met ons eie kinders. Oh wow. En ek het by haar gespeel toe ek 8, 9 jaar oud was. Ek hoop ons kinders kan ook so voel oor hulle kinderjare soos wat ons oor ons in voel. Ek weet nie, mevrou, hier ry ons die spul rond in karre en dit is Ubers en dit is, daar's nie van fietsry na jou maatjie toe nie. Nee. Ai, Dis verskriklik. Hi mevrou. Ek sal saam met jou na jou ma, vir jou ma gaan kuier. Dan kom jy saam met my Vryburg toe vir 'n aand. Dit klink lekker. Ja, die klub is nog daar. Dis Ons 'n kan 'n bietjie date. soontoe gaan. Want dis rof, hoor. Ek sê nou vir jou, mevrou. Jy moet skoene Moet ons ons aantrek. hare gel. Jy kan nie daai een vat. Kaalvoet met jou bruin uniformpie nie. Dit gaan nie werk nie. Dis Ons 'n nie date. berge nie. Dis 'n date, mevrou. Okay, sien jou dan. Bye. Bye. Jacaranda FM.